Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige donderdagoggend. Ons gaan voort met Johannes 3, ons is by vers 18. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Maar wie nie glo nie, staan reeds veroordeel, omdat hy nie in die naam van die unieke Seun van God geglo het nie. Hier is ongelooflike waarheid wat ek dink baie mense miskyk, wat ek self dink ek nie my hele lewe verstaan het nie. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Geliefdes, hoor jy dit? Dis dieselfde wat ons gehad het in Romeine. Onthou jy toe ons Romeine gedoen het? Het Romeine 8 gesê, daar is dus geen veroordeling meer vir die wat in Christus Jesus is nie. So, ek en jy gaan nie voor die regterstoel van God verskyn nie, want ons word nie veroordeel nie. Ons oordeel wat op my, jou moes neerdaal, het op Christus neergekom. Hy het dit in my en jou plek gevat. So ek en jy word nie geoordeel nie. Ons kom nie, die Engelse praat van 'n judgment day. Ons kom nie voor dit nie. Ons is klaar vrygespreek. Ons het klaar vrygespreek, nog voordat ons voor die regterstoel gaan staan het. Is ek en jy vrygespreek. Dis die wonder van die evangelie. Hulle wat nie glo nie, is eintlik al klaar veroordeel, omdat hulle nie in die naam van die Seun van God glo nie, omdat hulle nie in Jesus se naam glo nie, omdat hulle nie in Jesus glo nie, omdat hulle nie die verlossing wat God aanbied wil aangryp nie. Dis die hartseer. Maar hoor net vanoggend die evangelie, dat jy wat in Jesus Christus glo, word nie veroordeel nie. Amen. Here almagtige God, ons eer U vir die evangelie. Ons eer U vir hierdie teks. Dankie vir die wonderwerk van dit. Dat ons in Christus vrygespreek is en nooit weer voor 'n oordeel gaan staan nie. Ons eer U in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag u 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.